Môre môre. Dis Vrydag die 6de Junie, dag 6 van ons Pinksterreeks. En dalk voel jy al moedeloos, want jy het gewag. Jy het gebid. En jy het geglo. En nog steeds stilte. Maar weet jy wat? Die vuur het nie op dag 1 geval nie. Nie op dag 3 nie. Nie eens op dag 6 nie. Handelinge sê toe die dag van Pinkster vol was, toe het die Gees gekom. En tot daai oomblik het hulle net gewag. En hulle het nie net gewag nie, hulle het saam gewag, eendragtig, getrou en oorgegee. Galasiërs 5 vers 25 sê, laat ons wandel deur die Gees. Nie hardloop nie, nie afdwing nie. Wandel stap vir stap, soos Henog, soos Jesus, soos die disippels. In Psalm 37 vers 23 staan daar geskrywe: Die voetstappe van die regverdige word bevestig deur die Here. Dis nie vinnig nie, dis getrou. Dis nie luid nie, dis naby. Die Gees vorm jou nie net vir 'n oomblik nie, hy vorm jou vir 'n lewe. Die Griekse woord is peripateo. Dis nie 'n hype nie. Dis loop saam met God elke dag. So as jy vandag wag, weet jy is nie alleen nie. Jesus wag saam met jou. Kom ons bid saam. Heilige Gees, ek vertrou U tydsberekening. Ek gee oor aan U tempo. Leer my om stadig, stap vir stap saam met U te wandel. Nie vir 'n oomblik nie, maar vir 'n lewe. Ek wag en ek volg in Jesus naam. Amen. En moenie vergeet nie. Jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. En dalk is dit juis in jou wag dat hulle Jesus sien. Ek hoop jy het 'n geseënde Vrydag.